Saggeus was 'n klein klein man. Kort en klein was hy. Maar toe maak hy 'n slim slim plan, want Jesus stap verby. Want hy wou ook vir Jesus sien. Toe klim hy in 'n boom. Maar Jesus sê: "Saggeus, klim af, want ek wil by jou woon." So, die stukkie gediggie en die Bybel, die stukkie in die Bybel sê dat Saggeus 'n baie slim man was. So ek het vandag sinonieme wat ons kan leer. Sinonieme is woorde wat anders geskryf word, maar dieselfde of soortgelyke betekenis het. 'n Paar sinonieme wat ek en jy nou gaan kyk, laat ons so slim soos Saggeus kan wees, is die volgende. Ons kyk na klein. Klein is beperk. Daar sê. Ek moes daai een gaan soek het, want ek het nogals gesukkel met hom. Kort is pittig. Interessante woord, né? Dis 'n lekker woord. Pittig. Slim is, dis reg, intelligent. Dis nogals 'n woord wat ons almal gereeld hoor, né? Slim, intelligent. Sien is waarneem of jy neem waar. Stap is wandel of loop. Dis maklik, nê? Nee? Julle het hom geken, ek weet dit. Dan woon, baie professionele Afrikaanse woord, is tuis gaan. Dis bietjie te hoog na my sin, nê? Nee? Nou toe, julle het nou hierdie sinonieme geleer vandag. Nou is julle net so slim soos Saggeus. Ek hoop julle maak ook sulke slim planne om vir Jesus te soek. Jesus is eintlik baie naby, so jy hoef nie te hard of te veel te dink nie, maar ons moet probeer. In hierdie lewe gaan daar baie goed gebeur wat jou teleurstel en jou gaan seermaak en jou te neerdruk. Maar soek vir Jesus. Jesus is hier, hy is by ons, maar jy moet tot hom nader. Lukas 19 vers 10 sê, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. En dit is ons almal. Hy het vir ons almal toegang gegee tot ons ewige woning in die koninkryk van God. Nou toe maatjies, ek hoop julle voel nou baie baie slim. Ek sien julle volgende keer weer. Bye!